vandag en vir 10 mense van met koeke. Dat is niet een koekje, dat is niet. Dat is mijn knoop van mij. Maar netjes. Ben je vandaag lekker in het plaatje komen af, maar ik nog nooit vandaag. Mijn nichtje heeft ook zulke haren. Ja, is dit? Ja. Zij is een drakenvel. Oeh. Nou sê ek maar dis wat nou sulke like krulhare het, wil dit hê nie en ons wat nou wat strydhare het, wil dit hê. Ja, dat is altijd zo hè. Ons is nooit tevreden met dat nie. Ik denk dat mijn draaistoel gebruiken en dan kan ik ook gedraaid. Een zo klein beetje draaien. Op zo links. Geen zo weg. En dan zit ik niet in die kas. Je hebt zeker niet geslapen gisteravond, zo opgewonden was je. Huh? Ik heb eigenlijk zo baba geslapen. Ja. Maar baba slaapt hier rustig nie. Dus kom kort zo opstaan. Dat is recht, dat is natuurlijk nogal een term wat ook baie gehoor het, nee. Ek het soos 'n baba geslaap, jy is reg, 'n baba slaap. Dis wat nog die babas het, weet jy hoe slaap 'n baba nie. Wat is dit? Ons kan maar nie nou daai yoghurt gehad en ons mag eintlik nie die yoghurt eet nie. Nee. Mamma moet hier 'n ander pot in die dop kry. Ek het van hierdie klein plastic stoeltjies as jy. Ja, maar het is reg, ek is gewend om te kniel. We gaan famous wees op Facebook. Nee, ek het basis Facebook net vir die foto's, maar nou het ek hom nie op public nie, ek het hom nou net op my vriende. Moes nou met familie wat moes nou daar op is, omdat ons so ver van die familie af is. Eintlik het ek hom gehad toe die man in Botswana is, want hy moes nou die hele kinders se groei en alles moes nou gemis. Dan het hy dan ten minste die foto's. Dan praat ons nog 'n bietjie op Mixit en hy dan moes nou nie so praat met almal kan sien. Ja. Moes nou daar op is wat hy sê nie. Nee, verseker nie. En nou dit kan altyd my Facebook nou so gebruik. En natuurlijk is het. En dat is weer even vanaf. Wat is op? Kijk, moet dat, baas moet dat. Ja, kom je en mama zit kamer uit. Oh, die nou lekker skryf. Wie gaan dan kosse? Nee, kom maar geen dag staan. Is nog nie op die tomate gaan. Wat jy my kamer te doen? As jy daai kere wat ek klaar gestryk het oor ons te bof kragtyd, jy moeilikheid. Jy moet gewoon. Dan gaan jy op so. Dat wordt vanaf goed, hè. Ja, dan gaan we een beetje donkerder wees. Snij nou ook al die blond weg. Die bietjie blom dinge oorhaal.
nie verstaan nie. Kijk zonder speel, nee. Het is moeilijk zonder speel. Kijk, ze die niet scholen. Ah! Je is slim, hè? Voor die lachen. Ja. Dak, boshaartje. Goed. Flip. Waar ga je? Ja.